Goed, broers en susters. As ons nou die Pinkstertyd dink oor die Heilige Gees en werk van die Heilige Gees, dan moet ons maar wat? Wat is die werk van die Heilige Gees nou eintlik? Moet nie altyd so mooi moet verstaan nie, ons kan nie altyd so mooi vasvang nie. Ek weet van julle, ek weet julle wat op skool is, of ek weet julle op hoërskool het so 'n groep gehad, en ons 'n groep wat hulle doen die Geeskomitee. Julle is iets van, seker nie. Goed, want dit was nou 'n ander skool. Hulle het 'n Geeskomitee, so as ons kort geleenthede is, en so, maar julle ook seker sangers wat daar voor staan, goedjie swaai en spring en so, en hop en tekeer gaan en so, want hulle moet die Gees bou, hulle moet alles bietjie mense kry om nou harder rugby te speel, om bietjie vinniger te hardloop, net te tik, om bietjie beter kriket te slaan en so. En daar moet ons Gees, Gees vang. En daar moet ons mense wat nou daar moet, hulle kan nie daar staan, elke bietjie daar, dit gaan net nie werk nie, dit moet daar moet voel wees, dit kan nie net so stories voor nie wees. So Gees beteken nie, moet die beweeg, daar moet die tyd het. Interessant vir ons Gees, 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 Gees komitee, is dat hulle was, nou nie die, wat is so noem, die soetste van manne in die skool, hulle was nou meestal die stukke boutes, want, om eerlijk te wees, die soetmanne het nie, hulle het nie hulle Gees gehad, om eerlijk te wees, soos ek ook, ek was maar behoorlijk nog nie geweest, so, die ding is, jy kan nie, veel is ook nie verhaal om Gees te bou nie, hoe werk dit, kan ons nie werk nie. So is gewoon al die manne wat so bietjie die reels breek, so bietjie hard wat gil is, wat saaklik is, wat vries word, toegelaat word, so, en bos aantrek, en so, dis die manne met die Gees. Nee, dis maar so. Nou, wat die verskriklike gevaar is, nou, ek ons hele maar, het ons Gees in kerk. Poeh, is dit nou wat ons goed. Ja, het ons Gees. Dit is nog wel moeilik nie. Ek weet nie of allemaal so dink, ons Gees nie, ek weet nie, die idee van die kerk, wat maar reeds van vele historieën, sit maar daar en vul sit, en vul by, en die hoek sit, en kon het tel, en so, en ek hoor wat die Donnie daar voor praat, so nou moet ek meer, ek sien allemaal die dink veel Gees, ja, ek sit daar net en luister. So die kerk het in een baie slechte deel wat Gees betref. Maar hoe sit ons in die Heilige Gees? Hoe kan dit werk? Hoe kan ons ons tone tel aan die hoek? Is onmoontlik. Nou, kom ons gaan kyk net gou 'n bietjie wat nou die gedeeltes gebeur, dat ons net so 'n bietjie nou kan verstaan. Nou, wat heel eers gebeur is, byvoorbeeld, as jy nou sou sien, hier is Dawid, hier is God, voor die Dawid, die Saul, en Saul is nou die koning, die magtige koning, en hy regeer jou volk en so, en nou het jy nou vir gewigtige sake waar hy dink en praat en so, nee, jy moet er ernstig aan wees, die Saul, jy moet nou sien, hy is helemaal as een Gees op weet, hy is so ernstig dat hy amper niks anders kan doen, hy kan amper nie beweeg. En dan moet hy nou vir die Dawid kom kry, en een bykie daar op taal het kom tokkel aan, en bykie, net een bykie muziek in sy lewe te kry, dit is vir my, jy kan nie so, so ernstig wees hier wees. En dan het ons nou vir Saul en vir Dawid, dus jylle nou sê, wie het Gees? Wie gaan het Gees? Ja, nou, het gaat weer sekerlik die Saul wees. Gaan Dawid wees. Soos duidelijk so daglig, het ons Saul, die ergste gewigtige man is, en vir Dawid, wat die Gees gevulde man is. Dan sê die Bybel baie duidelijk, Saul het die Gees gehad. En dit is die Gees het gewoon weg. Mens sal ons sê, nou, Dawid het die Gees. En hy is ook gesalf as koning. Nou goed, wat gebeur dan? As mens nie terugkijk in die geskiedenis, jy kijk in die lewe van Saul, hy was nie geesloos nie. Ver daar vandaan om dit te sê. Bijvoorbeeld, in 1 Samuel 10 lees ons, dat dis nog voor Saul nog koning geword, dan lees ons hoe hy saam met profete geprofeteer en die Gees om vervul het. Daar staan, daarna sal jy uitkom van Gibea van God, waar wagposte van die Filistyne is. Wanneer jy in die stad binnenkom, sal jy op een groep profete afkom. Hulle sal van die hoogte afgaan onder begeleiding van harpe, tamboreine, fluite en lire, en hulle sal as profete optree. Dan sal die Gees van die Here kragtig in jou werk. Jy sal saam met hulle as profeet optree en 'n ander mens word staan. Dan denk jy verder, hulle het daar geweer gekom en om die weersing om 'n groep profete ontmoet. Die Gees van God het kragtig aan gewerk en hy
het saam met hulle as profete opgetree. Almal wat hom voorheen geken het en nou gesien het, hoe hy saam met die profete as profete opgetree het, het vir mekaar gevra, wat het met Christus die Here gebeur? Hy sal ook onder die profete. Hoe sê dit? Harpe, liere, tambale, tamboreine, soos 'n wilde storie gewees. Dit is so rustig nie. Die manne kom maar af hier die bult en is 'n woestige drys en dan kom Saul van byde aan en dan van die gees om so daai profete na profeteer. Sê ek nog op my baar om te sien dat die profesie gebeur terwyl die honger slaan en sy baal is juig in die agtergrond. So, mens kan nie sê Saul het geen gees gehad. Hy het gees daar op kleedlinge en die gees het hom vervul en hy geprofeteer, hy is 'n profeet opgetree. Daar staan selfs, wat die vreemde is, mens kan sê, aan die mens gehoor, die mens kan amper nie herken, so is hy die gees vervul gewees. Broers en susters, dan het ons nou die, in die lewe van David, weet iemand natuurlijk van die gedeelte waar hy nou so'n bietjie ons gegaan het om die taalik af sy priester kreeg om sy lijf vast te maak, daar het daans voor die Heer en tamboreine en goeders wat daar raas en timmer en verkeer gaan, soos dit in Kronieke staan, so die Heere Israel die verbondsark van die Heer ingebring met feestkrete, ramshoorn, trompet, gestal, simbaal, sla en muziek van harpe en lier, terwyl verbondsark van die Heer die Davidstad ingekom het, het Saul sy dogter Mikal deur die venster afgekyk. Sy het koning David gesien terwyl hy spring en dans en sy het hom in die stilte veracht. En ja, David gaan bos met een woestige juig en suis met een slaan van dromme en Mikal sit bo die venster en sy kyk, wie gees? Dit is nie moeilik om te weet nie. David die gees, maar sy gees veroorsaak eintlik dat die mense nie baie van hom hou. Sekere mense. Wat se mense? Die mense wat nie gees nie. Die mense wat eintlik bietjie meer voorbeeld is, nie waar nie. Ek bedoel, jy kan toch so te keer gaan op tafel en so half na die straat aan waar het gesil is kreeg die kerk. En dit is toch voor die verbondsark van die Heer, dit is die Heer self nie. Jy wees nie inkom en David gaan tuk to die bos om het lichtjes te stel. En hoe sê, wat ons nou maak hiervan? En dan het ons nou die tekst gedeelte het is so, en so David wat speel op sy tokkel op sy gitaar, en sê, die groot Saul, wat boor al net getoren het, en die kleintje bloed gezicht, David, wat bekeer hy, kreeg in die skape, so die reken, en hy tokkel op sy gitaar, en Saul vol, en troon, en tokkel het eerst daar, maar, nou goed, broers, is nou, wat moet my so daar maak? Ons al reeds gesien dat die geest, en ons so kan sê, die geest werk amper na die profete terwyl muziek speel. En mens sal so eindelijk ons sê, as David en daar by lier speel, dan herinner het een versoon aan die daad toe hy, ek mens sal ons sê, dit herinner om die geest, hoe die geest om hem vul. Maar wat het dan met Saul gebeur? Hy sal koning, broers en susters, hy sal die groot ook door, hy sit op sy troon, sy gewichtig vertroon. Hy wil natuurlijk nie begin graag die koning te wees nie. Maar nou het die koning geworden, en het lijkt my, het ons een bietjie begin hou daarvan. Want hy sit net so gelukkig, want David het natuurlijk wel slaan so, in die naam van die Here, maar nou sal hy nie drijf. Want dit is nie die troon waar God om gesit het. Jy sien hoe dit is. Dit is bietjie sy eie troon te gaan. Jy sien hierdie gedeelte wat die man nog gesing het. I surrender song. I surrender song. Die liedjie weet jy wat ek hier gaan. I surrender all, ne? Nou, toe so, saam met die profete, jy sê kom sê mal gegaan het, want dis wat hy gedoen. Toe hy mal gegaan het saam met die profete, so die dan kom sê I surrender all. Ja? Want het gaan nie meer oor hoe hy leid nie, gaan nie wat allemaal sê nie, gaan nie wat allemaal dink nie, gaan nie wat die reel sê nie, gaan nou oor die geest nie. En nou sit hy op sy heavy troon. En nou is het ijzer en my oor, as David op die hart speel.
Dus eintlik so 'n bietjie soos sê, "I surrender some." I surrender some. En Bruce sê, dis maar die verskil. Saul se woede, is ek ook daar so 'n gedeelte wat sê dat Saul het toe die Ammoniete nou Israel aanval, het Saul woedend geraak. Maar hy het woedend geraak. Daar staan die Gees het hom vervul en hy woedend geraak oor die onreg. Nou raak hy ook woedend waaroor? Want hy voel vir die onreg. Nie oor die reg van God nie, maar sy eie reg. Sy eie wy wil hy. Hoe sê dit wat gebeur met Dawid? Dawid het so Saul gedaan en hy het bos gegaan. Eintlik homself verloor. Mense sê eintlik sê so 'n ander mens geword soos hy van Saul staan en die Gees het hom vervul. En dan word hy gesalf en hy gaan eintlik 'n koning raak van Israel. Hy weet dit. Almal weet dit. Almal is eintlik die volk is lief vir hom. Hy het eintlik niks op sy pad staan nie behalwe Saul. En wat gebeur? Word hy koning? Nou nie toe. Toe weerboor sy koning wat hy dien, weerboor hom aan die spies, hy moet pad vat. En hy wat word? Hy word 'n vlugteling. Hy word 'n mense sê hy 'n bendeleier. Dis presies wat hy word. Hy ben die bos en hy bende aangesien en 'n bendeleier geword. So nou kan jy sê die werk van die Gees maak dit ons voorbeeldig. Is daar 'n voorbeeld? Eintlik nie. Hy is 'n bendeleier. Hy gaan te keer as jy 'n normale mens in die kerk oor die pad van die Here. Ek moes dus ek sou tyd die Gees van God maak vir ons nie meer voorbeeldig. Want eintlik is ons koppe ons weet en ek voorbeeldig en verveelde is in my naam en praat. Verveelde. So, die punt is hierdie in Moses sê, is David is nie op aise rende saam. David is op aise rende oor. Hy is amper, mense kon sê, hy wil een prentje gee en hy boop die troon. Net waar Saul is, waar allemaal sê hy moet wees, waar selfs God sê hy moet wees. En gee die prentje. Hy gee dit nie, maar die Gees sê nee. Nee, jy moet nou tussen die bendes gaan bly om hulle rondswerf hoe lank en gejag word deur Saul hoe lank. En as hy aan die spelonk, dan kan hy nou vir Saul wat sy enigste een in sy pad is, kan hy doodslaan daarso. En doen hy dit? Nee, hy doen dit nie. Want Saul is die gesalfde. Hy is verkeer nog steeds gesalf. Nie Dawid se wy nie, God se wy. Daar was hy bereid om alles op te geef. Hy is bereid om die troon op te geef, bereid om alles op te geef. En dit is precies wat Jesus gedoen. Hy was die koning van die hemel, koning van die heelal. En wat staan dan van mense 2? Hy het dit nie roos geaf. Hy het nie gesê, hy moet nog koning bly, en na sy troon bly sit. Hy het sy troon weggegee, toe word hy mens. En toe is dit nie aanser en nie saam nie. Toe gee nog sy mensheid op. En hy word een slaaf, en toe kom sy met ons sê, hy geef alles op. En in 2 Korintiërs 5 staan, hy is sonde gemaak vir ons. Hy geef sy heiligheid alles in die weg. Want hy net onder beheer van die Heilige Gees. So, wat beteken toewyding aan die Here? Vir David het beteken, vir een hy gaan mal en die goeie mense kyk met die staatskap. Dit beteken hy gaan bendeling word, dit beteken hy gaan gehaat word. Hoe sê dit ons mense wat nie weet en ons van die Here sê ons goed, ek steel aan nie, ek weet nie. Maar die Gees weet sê totaal anders, die Gees gooi nie daai wet, breek daai wet af en maak een koninkrykswet, wat Jesus self vir ons kon vertel, het liefde is die wet. So besteel is fijn, nie veel nie. Maar wat vraag die Gees vandaan? Hy vraag dat die een wat vir wie opkyk, wat om haat, hy moet daai haat vat van daai een. Sy opdracht van God af is, hy moet gehaat word deur Saul. En daar wil hy alles opgeven. Sy troon, verleef hy met alles. Hoe sê dit is, die evangelie is nie aais te wende saam nie. Gees vervul ons en dan is dit aais te wende. Oh.